Besef jy regtig vandag hoe bevoorreg jy eintlik is? Is jy gesond? Haal jy asem? Kan jy loop? Kan jy voel? Kan jy vat? Kan jy sien? As jy al daai goedjies kan aftik, is jy super bevoorreg. En ek het net weer vandag besef hoe bevoorreg ek is. My ma is in die hospitaal, soos wat julle al teen die tyd weet. En die support wat ek kry, ek word oorval met boodskappe. Ek sukkel al om almal te beantwoord. Van mense wat hulle hulp aanbied, wat sê sterkte, wat vra, "Jesus, kan ek iets vir jou doen?" En die lys gaan aan. My vriendin daar vandag by my huis op met donuts, sy sê soos, "It's gonna be alright." 'n Ander tannie, help my so mooi. My familie, al my mense waarvoor ek lief is of wat lief is vir my, wat lief is vir my ma. Julle is tops. Ja, dan ek wil net dankie sê, want ek weet, yes, ek het support agter my en dis net amazing. Occupied met baie dinge, my kop het geoordink, die daai daai, né? Jy weet mos nou, gaan dit se geliefde in die hospitaal is en al daai dinge. Toe besef ek, Juvina, ek het nog niks aan my aanlyn besigheid gedoen vandag hè. Maar toe besef ek ook, Juvina, jy het 'n outomatiese stelsel wat alles vir jou doen. Al daag jy nie eers soos vandag op met jou training en goed nie. Hoe amazing is dit? Hier deur my chaos van 'n dag hardloop my besigheid nog steeds in die agtergrond vir my. Okay, bye.